Goeiemôre, Boetie. Sê hallo vir die kinders. Molweni bantwana. Vandag leer ons oor die familielede. Is julle reg? Ja! So in hierdie familie is daar 'n pa, 'n ma, 'n broer en 'n suster. Kom ons leer nou die woorde in isiXhosa. Weet julle wat die woord is vir pa in isiXhosa? Dis reg, dis utata. En weet julle wat die woord is vir ma in isiXhosa? Baie goed, umama. Nou, wat is die woord vir suster in isiXhosa? Dis reg, udadetu. En wat is die woord vir broer in isiXhosa? Baie mooi, umnakwethu. Nou, in hierdie familie is daar ook 'n kat. Wat is die woord vir kat in isiXhosa? Dis reg, ikati. Nou, wat is die woord vir hond in isiXhosa? Baie mooi, inja. So, ons het utata, umama, umnakwethu, udadetu, inja en ikati. Nou het jy die woorde geleer vir familielede. Totsiens, Abuti. Totsiens, kinders. Sien julle volgende keer. Bye.